Okay. Wel, oefening. Is nou genoeg. Okay, so ek gaan maar net bietjie kaak praat vir vandag. So vandag se opvangs gaan oor inhoud in Afrikaans. So veral as jy 'n Gen Z is, ek het nie 'n beter naam vir die Gen Z nie, of een van my lineale. Vertel my bietjie, is daar enige Afrikaanse inhoud beskikbaar of is daar enige iets waarin 'n mens kan belangstel in Afrikaans spesifiek? So ek het eers nou net besef ek kan seker maar retakes doen. Hierdie is nie live nie. Dis nie soveel 'n retake as 'n continue take nie. Maar basies wou ek bietjie net gesels oor die kanaal self ook om myself bietjie rigting te gee. So ek wil sê ek het al klaar beter gedoen as wat ek verwag het om te doen. Ek het 5, ek dink 7 nuwe aantekenaars, subscribers gekry. Om eerlik te wees sou ek verwag dat elke liewe video so sleg doen as wat 5 uit die 7 gedoen het. En ek het regtig gewens ek het dalk bietjie meer sin gemaak as wat ek het. Want op die ou einde van die dag is die meerderheid van hierdie ek wat probeer bepaal wat ek doen hierso en basies wat die punt is van enige van hierdie opnames. Dit wil sê, op gemiddeld, as ons nou hulle almal saamvat, op gemiddeld het die gemiddelde video seker so 87 kykers gekry, views. Ek gaan 'n paar woorde, daar's 'n vlieg op my kamera en dis fucking irriterend. Jy sal nie glo hoe erg dit mense aandag aftrek nie. Politiek gedrewe kanaal. So ek het 'n Engelse kanaal, Afrikaans. Hy is geldig, net om te noem. Hy het al meer as 1000 aantekenaars en hy doen heel okay. Ek moet nog bietjie meer daarop na toe terugkom, maar ek sal. My eerste idee was om hierdie Afrikaanse weergawe daarvan te maak, maar toe besef ek half dat daar is nie inhoud in Afrikaans nie. Veral nie vir die jeug nie. Net normale mense, YouTubers net nie. Jy weet, daar is nie mense wat net kak praat nie. So klik maar hierso onder, ek gaan hierdie in 'n short en verander sommer. Klik hierso onder as jy wil. Wat ek wel besef het, definitief is nodig, is meer struktuur. Ek wat my shit meer deurdink. En ek wat bietjie meer van 'n balans kry tussen sin en spontane uitdrukking en vrystelling. So ek geniet die woord van die week. Dis vir my 'n baie cool konsep en ek dink dit sal almal baat. Ek gaan van Sondag af elke Sondag die woord van die week doen. Op Maandag gaan ek hierdie opvangs doen, soos hierdie, waarin ek gaan praat oor myself, oor my lewe en oor my kanaal. Dit wil sê ek gaan hardop dink hierso op Maandag. Op Dinsdag gaan ek die afgelope week doen. Dit sal wees die nuus, bietjie droë humor, satire, donkerte, feite. Woensdae sal ek probeer ietsie snaaks doen. Donderdag sal ek probeer iets interessant doen. Vrydag sal ek probeer iets dieper doen, iets met bietjie meer waarde en mening, betekenis vir ons jong mense. By ons bedoel ek ook. So, want die ding is, ek raak nou 30 amper. Volgende jaar daarom eers, maar soos ek sê, is my verjaarsdag in Februarie. Ek wou 'n ander Engelse kanaal begin, About 30, wat sou handel oor, jy weet, die benadering van 30 en daai rondom ouderdom. Basies hoe om jou shit together te kry teen die tyd wat jy 30 is. En net ander interessante goed oor myself ook. Basies wil ek ook oefen hoe om 'n skepper te raak, hoe om 'n beter inhoud te maak, beter met die kamera te praat en net meer spontaan sin te maak. Gelukkig is daar nog nie veel van julle wat kyk nie, maar soos wat daar meer van julle is wat kyk, vra ek om verskoning, want daar's nie veel rolmodelle of inspirasies vir my nie en ek gaan regtig nie te veel probeer wees soos enigiemand anders nie. Eerder iets niets. Maar dit gesê, weet ek ek's baie volksvreemd. Jy weet, ek is gewoonlik baie meer normaal, maar normaalweg is ek baie meer ongewoond. Ja, I guess dis wat ek het vir vandag. Sien jou weer volgende week vir opvangs. Sien jou weer môre vir die nuus in Afrikaans. Net vir ingeval. Die vraag is egter, is daar enige inhoud in Afrikaans en hoe maak ons iets bietjie beter? My strategie dis nou vir die nuwe jaar, wat nou nie soveel gaan wees 'n onderneming om elke dag vry te stel nie, maar eerder 'n toewyding aan my beste gee. En laat ek julle net waarsku, dit is nie baie nie. Maandag is vir opvangs. Dit gaan 'n vlog wees, dit gaan gaan oor die kanaal. En Dinsdag sal wees die afgelope week, waar jy kan jou weeklikse nuus ontvang. Ek dink dit sal redelik interessant wees, veral as jy nie daarvan hou om deur die nuus te gaan nie. Daar sal natuurlik droë, donker humor wees en ook objektiewe feite van die afgelope week. Ek lees die nuus, sodat jy nie hoef nie. Woensdag, ietsie snaaks, het ek gedink. Donderdag iets interessant, jy geweet. Vrydag dalk iets tussen 'n rugraad rigting. Bietjie iets meer lewe en dalk deurgedinkte filosofie of sielkunde. Saterdag weer eens iets snaaks, as ek kan so snaaks wees. Ek weet ek is heel vreemd, maar ja, snaaks. Sondag, woord van die week, want ek het net gedink ook, ek kort sekerlik ietsiekie ergs om in te sluit. Dit is nou 'n nuwe jaar amper. Wat is jou voornemings? Die moeilike ding vir my altyd is, ek verjaar gelukkig in Februarie, so wat ek gewoonlik doen is, ek het al soos 'n paar voornemings wat ek deurdink, wat ek probeer uitleef, wat ek dan ook in misluk teen die eerste week in Januarie, tweede week in Januarie, maar dan kom my verjaarsdag vroeg Februarie en ek het nog 'n kans. Dis dalk nie so maklik vir jou nie, maar dis dalk 'n goeie tyd om so lank te begin dink aan wat wil jy doen hierdie jaar? Wat wil jy wees teen die einde van hierdie jaar? En wat gaan jy doen om daai poging waar te maak? Hierdie goed is moeiliker as wat dit lyk, nee? Wel, dis maar dit, gelukkig kyk niemand nou al nie. En ja, kom ons kyk dan na die res van die goed. Kry jou huis in orde, kry jou koffie gedrink, kry die nodige goed wat jy moet brand en inasem, ingeasem en gebrand.